En die tweede is, erken eerlik wie jy voor God is. Solank jy nog na jouself kyk as iemand wat nie regtig God se genade nodig het nie, wat eintlik die goedheid van God verdien, dan sal jou hart net harder en harder word, soos wat jy heeltyd dink dat jy vir jouself net die beste kan toeëien. En ons harte word ook hard teenoor ander, want ons dink hulle is daar ter wille van ons. As daar een ding is wat ons as mense se harte sag maak, dan is dit om onsself voor God te verootmoedig. Om onsself weer te sien vir wie en vir hoe ons is. As jy eerlik jou eie stikkendheid in sy volle omvang sien en dan nog steeds beleef dat God se liefde vir jou daar is, dis dan wat jou hart begin sag word. Sag word teenoor God, maar ook sag word vir die mense om jou. En jy kan ook begin om sagte met ander se foute en tekortkominge te werk.